Goeiedag en weer eens baie welkom hier by ons Lewe met Ritme weeklikse oefening. Nou gister was Vadersdag en ek hoop jy het 'n goeie Vadersdag gehad as jy 'n pa is, en as jy 'n dame is, hoop ek jy het die man in jou lewe so bietjie mooi behandel. Nou dis ook deel van ons week se oefening. Iets van kom ons fokus op die positiewe invloede wat 'n vader in ons lewens kan hê. En ek weet hier's twee kante van 'n storie. Nou, ek weet daar's mense wat sukkel om God lief te hê as gevolg van 'n ouerhuis. Ek weet daar's mense wat sukkel om met 'n vader figuur van God te relate as gevolg van wat 'n aardse pa gedoen het. Ek weet daar's daai kant ook, maar selfs vir hulle wil ek hierdie oefening gee. En iets sê van, wil jy nie gaan fokus op die positiewe dinge van wat selfs 'n vader wat dalk nie altyd so volmaak, so goed was, gedoen het nie. Ek het 'n vriend wat regtig moeilike kinderomstandighede groot geword het. En as ek met hom daaroor praat en ek wil so bietjie gaan krap aan die negatiewe en vra wat se effek is dit in jou lewe en wat se, jy weet, bagasie is daar, is hy altyd die een wat eerste is om te begin sê, maar my pa het ook goed gedoen. My pa het ook vir ons gesorg, of my pa het my baie laat lag, of my pa het my saamgevat visvang toe, of wat ook al. Hy is altyd vinnig om iets positiefs te soek in 'n verhouding. So, wat van dit in hierdie week wat voorlê? Kom ons fokus nie net op die foute wat mense gemaak het nie, die foute wat die mansfigure of die vaderfigure in ons lewe gemaak het nie. Kom ons gaan fokus op die positiewe. En ons, as hulle nog lewe en hulle is nog naby genoeg aan jou, dan sê jy vir hulle dankie, jy gee hulle erkenning vir die positiewe. En baie keer is dit wat gebeur, hoe meer ons op die positiewe fokus, hoe meer is dit die positiewe wat groei. En naderhand begin die positiewe die negatiewe oorweldig. As jy baie op die negatief fokus, wat gaan groei? Die negatief gaan fokus. En naderhand vat die negatief ons hele lewe oor. So kom ons gaan hierdie week ons fokus op die positiewe, en waar ons kan, gaan gee ons erkenning daarvoor. Ons gaan koop 'n stukkie biltong, of ons gee 'n kaartjie, of ons gee 'n bietjie sent, of wat ook al, en ons sê net dankie vir die positiewe. En ons lê klem op dankie vir dit wat ek kon sien van my hemelse Vader in my aardse vader. En hoe meer jy op die positiewe fokus, hoe meer jy op die goed fokus, dalk groei die goeie meer as die negatiewe. En dalk begin jy meer die goeie raak sien hier op aarde. So kom ons gaan maak dit ons oefening. Ons fokus op die positiewe in die mans en die vaders in ons lewe en ons gee hulle erkenning. Goed gaan, sien jou weer.